Net nog 'n verder aspek van dankbaarheid. Ek wil vir jou vra om daai emosie deel van jou daaglikse lewe te maak, soveel as moontlik, om soveel as moontlik dit uit te spreek, soveel as moontlik te bedink. Nou ek wil nie hê jy moet my verkeerd verstaan dat ek sê in die fisies jy moet vir alles dankbaar wees en dit sê nie. As jou wiel pap is, moet jy nie sê, "Ja, dankie tog, my wiel is pap" nie. Nee, in die fisiese gaan daar goed gebeur wat jy nie van hou nie, maar om nie heeltyd met die negatiewe emosie daarop te fokus nie. Terwyl jy daai wiel omdraai, kan jy in dankbaarheid gaan en sê, "Jesus, ek waardeer dit en ek is dankbaar daarvoor." Vir heel iets anders, miskien jou droom, want jy moet buitendien die wiel omdraai. So die fisiese goed verander baie keer nie dadelik nie, maar kies om soveel as moontlik in daai dankbaarheid te stap. En dit bring my ook by, celebrate jou klein oorwinnings. Hoe meer jy dit regkry om jou gedagtes te beheer, om die regte keuses te maak, om in dankbaarheid te stap, celebrate dit. Sê vir jouself, dis wie ek is. Dis die ware identiteit. Dis wat my vreugde en vrede.